groepe is wat nie toegang tot grond gehad nie. Vandaar het ons toe nou die grondeise model gekry, waarvan honderde nog nie afgehandel is nie. En dit was die kwalifikasie gewees hoekom ek grond kan vat. Om te sê, daar is bevolkingsgroepe wat voorheen nie toegang tot grond gehad het nie, en dis meer. Die nuwe kwalifikasie, dink ek is baie meer onbillik om te sê, dis belaai met skuld en dis onbenut, is geen kwalifikasie nie. Dit is vir hulle om 'n besluit te neem en dit is goed genoeg. So, dit is baie belangrik dat hierdie kwalifikasies wat hulle gestel het nou, onder watter omstandighede hulle grond kan vat, beklei moet word in die howe. Want as dit gaan geïmplementeer word, gaan ons moeilikheid hê. Binne dit, weer eens, hoekom ons gaan kyk het na internasionale verdrae, daar is voorbeelde van wat gebeur het in Zimbabwe, waar die Zimbabwese regering wel moes vergoeding betaal het, en toe hulle dit nie gedoen het nie, het die Wêreldhof 'n bevel gemaak dat dit afgetrek kan word van die geld wat hulle kry van die internasionale monetaire fonds, of as hulle Wêreldbank lenings aangaan, dat daai geld gemaak word. So dit is nie 'n hond wat nie tande het nie. As jy internasionale verdrae verbreek, of jy verbreek vrede en resolusies, is daar stappe wat geneem kon word om dit af te dwing, en dit hoef nie 'n land te wees wat dit doen nie, dit is belangegroepe wat dit kan doen. So dit is, kom ons gekyk het na die handelsverdrae, want dit vat dit dat ons kan terugbeklei uit Suid-Afrika se hande uit, en uit die regstelsel hier se hande uit, en dit plaas dit in 'n internasionale forum. En dit is belangrik dat ons dit doen, want dit is die beste manier om hierdie tipe van vergryp, waar een bevolkingsgroep, eenvoudige minderheid bevolkingsgroep, benadeel deur die wette wat hulle maak, dat jy wel beskerming onder dit kan kry. Ek dink basies dan net om op te som is, dis belangrik dat ons verstaan dat ons wel kan terugbeklei. Ons kan dit regtig waar doen, dit is nie geweldig duur om dit te doen nie, en as almal saam staan en ons kan nog steeds mekaar besigheid doen, en dit wat ons hier opgestel, of wat ons voorvaders hier opgestel het, baie van ons Suid-Afrikaners is al vir 4-5 generasies in hierdie land. Baie van ons se direkte oupas en oumas was in konsentrasiekampe gewees. Jy weet, so dit is nie iets vreemds in hierdie land, dat jy swaar kry om te kom waar jy is nie. Ons het die vermoë, en dit wat ek vandag hier sien, te insien van innovering, dat ons dan regs innovering ook doen, en ons verstand wat ons het, en ons kennis wat ons opgebou het, en die bande wat ons het binne besigheid gebruik om onsself te beskerm, teen 'n regering wat net al hoe meer drakoniese wette maak, en ons te nakom. Dit is moontlik vir onsself te beskerm en saam te staan, en daar is meganismes om te doen, en van hierdie goed is reeds in plek gestel. So ten slotte dan, dink is belangrik dat ons as gemeenskap bly voortbestaan in die suidpunt van Afrika, en nie vlugtinge word in 'n ander land nie. Is daar miskien dan enige vrae? Kan jy net die hand steek, Camilla is daar agter. Sy bring die mikrofoon aan julle toe. Jacques, ek gaan my vraag so in Sarsies vraag, want dis nie een vraag wie jy net kan antwoord op taak kry. Maar ek sê bijvoorbeeld, ek het 'n stuk grond waarop ek eiendomsreg het, na elkaar transport. Wat word in die gedagte wat jy vir ons voorstel, in die gesamentlike gedoen, gaan dit een groot maatskappy wees wat almal van ons se bates daar inneem, of is dit ek individueel wat my bate daar insit en dan in aandele vorm? Ek verstaan dit nie mooi nie, ek is nie tegnies op hoogte van wat jy van praat, maar as jy sê saamstaan en handel saamstaan, beteken dit dat my belastingbasis nou reeds verander, dat dit oorsee is, vir dit wat ek verdien, of ek hoop jy verstaan my vraag. Ja, ek verstaan jou vraag nie. Ek moes miskien genoem het, die kollektiewe gedeelte is die versekeringsmaatskappy. En hoe die Mauritius stelsel werk, jy kan een maatskappy hê, maar daai maatskappy het wat hulle noem selle, en dit is nie noodwendig aandelehouding, dit is aparte komponente van daai maatskappy wat jy dan kan jou versekeringsgedeelte gaan ringfence. So dis jou eie geld wat jy as selfversekering uitvat. Daai struktuur of daai versekeringsmaatskappy word bestuur deur Santa.
in Mauritius. Met ander woorde, maar daai sel behoort aan jou, dit is 'n individuele ding, hoewel daar baie verskillende selle is binne daai versekeringsmaatskappy wat hulle die lisensie voor het jy jou eie sel, en dit is beskerm in terme van hulle wetgewing teen insolventie. So as daar iets fout gaan met een sel, gaan daar nie iets fout met die ander sel nie. Jou grond in Suid-Afrika, hoekom ons verkies dat jy jou eie maatskappy het, is as jy jou grond besit en jy het verskeie stukke grond, een is in jou naam, een is in 'n trust, een is in 'n BK, dan gebruik ons die inkomstebelastingwet se ruil van aandele vir waarde om daai entiteite wat die grond besit, 'n aandeelhouer te hou in 'n houermaatskappy of holding company, soos hulle dit in Engels doen. Daai houermaatskappy het dan 'n bestuursmaatskappy of 'n boerderymaatskappy as dit plaasgrond is, en dan is daar 'n ander maatskappy wat die grond besit. Oorseese entiteit haak dan in by die houermaatskappy, hy het aandele in die houermaatskappy, maar dit beteken effektief dat jou boedel se waarde ook uit persoonlike hande uitgeskuif het en uit trust hande, maar die trust is nie meer 'n goeie met hierdie artikel 7J wat hulle geagte skenkings of leningsrekenings sien as geagte skenkings, meer 'n goeie ondernemingsvorm. So aan hierdie kant is dit in elk geval 'n goeie idee om jou boedel te bepaal op daardie manier, veral as jy 'n boer is. En dit doen jy op jou eie. Nog 'n vraag? Ja, ek wil net weet, as ek hier plaasgrond of eiendomsgrond, wat op besigheidseiendom, verkoop aan 'n oorseese persoon, privaat persoon, of 'n groep, wat kan daai geld dan oorsee bly, of moet hy hier 'n draai maak? As jy voor die tyd strukture opgestel het en die maatskappy in Mauritius argumentsonthaalwe het aandele in die Suid-Afrikaanse houermaatskappy, maar daar's beperkings in terme van exchange control, hoeveel aandele mag besit word, dan kan daardie gedeelte van die aandeelhouding wat daar oorsee is, as daai aandeelhouding oorgeneem word, kan die geld daar gaan vestig. Terwyl die res gaan dan wel in Suid-Afrika moet betaal word. Maar dit beteken dit moet 'n struktuur wees wat voor die tyd reg opgestel is om dit te kan bewerkstellig. Al daai geld oorsee los. Jy kan 'n gedeelte van dit oorsee los, maar die oomblik as jy dit terugkom, dan raak dit belasbaar in Suid-Afrika. So die beter manier om dit te doen is om dan, as jy weet jy gaan verkoop of jy het 'n oorseese koper wat koop, dat jy jou aandele in daai struktuur toestemming voor kry dat 100% oorseese maatskappy is en dat jy die aandele in die oorseese maatskappy verkoop. Maar dan moet jy nie gesien word as die aandeelhouer in daai oorseese maatskappy nie. Jou trust moet 'n spesifieke trust wees wat ook 'n oorseese trust is, wat 'n vestigingstrust is. Met ander woorde, dit is wanneer jy dan emigreer of die land verlaat of verblyfreg kry in 'n ander land of jou kinders dit doen, want anders ter die oomblik as dit bly in Suid-Afrikaanse hande, dan is daar 'n nuwe belastingwetgewing wat sê die aandele in oorseese maatskappy vir belastingdoeleindes word geag aandele in jou hande in Suid-Afrika te wees. Maar as dit reg opgestel is dit wel moontlik om dit reg te kry. Nog geleentheid vir vrae? Alida. En net die vraag vra, is dit opgeneem hierdie inligting, want ons is min hierso en ek is seker daar buite loop ouens rond wat Dit word opgeneem, dit is op YouTube beskikbaar. sal dit beskikbaar wees. Pragtig. Geen ander vrae. Goed. Dan sê ek baie dankie dat jy na my geluister het. Ons sê ook dankie vir Jacques vir die moeite wat gedoen het om ons te kom inlig oor hierdie belangrike aspek. Jacques, baie dankie. Dan wil ek net julle aandag vestig op die volgende geleentheid is 'n paneelbespreking oor besigheid, megatendense in besigheid, wat hou die toekoms vir ons in. Piet Leroux van Sakeliga is die fasiliteerder van hierdie paneelbespreking. Die paneellede is Jacques, hy is stigter en aanbieder by Klipkouers. Neil Pretorius, hy is uitvoerende hoof by DRD Gold. Dan Lambert van der Nest, medestigter en voorsitter by Wildfreak Holdings. So kom gewoon dit gerus by en luister wat die paneel te sê. Jy kan ook deelneem aan die paneel.